Goeiedag en welkom hier so weer by ons Verdenkingtyd saam waar ons nog steeds besig is met die boek van Spreuke en ons trek vandag by Spreuke 18 vers 10. Kom ons hoor wat sê hy. Hy sê die naam van die Here is soos 'n veilige fort. Die regverdige gaan skuil daar en word beskerm. Nou in 'n wêreld waarin ons vandag lewe, is daar soveel chaos rondom ons. Ek meen tel net 'n koerant op en dan sal jy sien al die hoofnuus is gewoonlik net slegte goed. Goed van moord, goed van bedrog, goed van mense wat steel, skelms. En daar's soveel chaos in die wêreld waarin ons leef. En ek dink vir baie keer vir ons as volgelinge van die Here of selfs net 'n normale mens, hierdie goed kan ons soms so bang maak. Hierdie goed kan ons keer om ons lewe voluit te lewe en lewe regtig waar te geniet. En ek dink dis hier waar hierdie vers van Spreuke net inkom en sê maar by God, in 'n verhouding met God, in 'n lewe saam met God, kan jy veiligheid en 'n vesting vind in wie hy is. En ek dink hierdie is so belangrik, want soms raak ons so ingesluk deur die chaos. Ons kan nie ons lewe geniet nie. Ons sit vas, ons is bang, ons wil nie meer uit. En wanneer ons saam met God is, dan bring hy hierdie rustigheid van hart oor jou en hy sê net vir jou, maar dit gaan alright wees. Jy kan jou lewe geniet, jy kan lag, jy kan vorentoe gaan, jy kan groei, want in my en by my sal ek jou die krag gee om vorentoe te gaan. Ek dink dis iets waarna ek in my lewe so graag smag, is net om daai krag van God, daai veilige fort wie hy is, net elke dag te ervaar. Dat maak nie saak wat se omstandighede wat om my woed nie, maak nie saak wat die wêreld skree nie, sal ek veilig voel en wees, want God is in beheer en ek is in hom. Mag hierdie vandag jou gebed wees en mag jy vir God ook vra om die veilige fort vir jou te wees. Maak nie saak wat rondom jou aangaan nie. Kom ons sit so en kom ons bid hierdie saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, hier is 'n God, 'n veilige God, 'n groot God, 'n God wat ons beskerm. En Here, dankie dat ons as kinders kan weet, U is daar vir ons en U help ons deur enige omstandighede. Daarom hoef ons nie te vrees nie. Daarom hoef ons nie bang te wees nie. Daarom hoef ons nie weg te hardloop van ons probleme af nie, maar ons kan vas staan en weet ons God is in beheer. Ons God weet wat hy doen en in ons God, in 'n verhouding saam met hom, gaan ek okay wees. Here, ek bid hierdie vir elkeen wat nou sit en luister na hierdie, Here, dat hulle vesting en hulle veiligheid sal vind in die naam van die Here. En dankie, Here. Ons vra hierdie vandag in Jesus Christus naam. Amen en amen. Mag jy veiligheid vind in wie God is. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.